geformeerd met liefdeshanden, een speelbeeld van zijn genade. Jij is perfect geschapen kind, uitgehaald, jij is goed gehalte, jouw naam geroemd, want jij is zijn eigen, als wie jij is, jij is Godse eeuwige beeld. Want jij is speciaal, uitverkorene. God heeft jou bij een mooi gemaakt, in zijn glorie is op jou. Jij is speciaal, op morgen blijven jou. Jij is vreselijk wonderbaar, in die Here is met jou. Jy is meer as net 'n wese, 'n staat is in jou gebede. Jy is bedoel vir oorwigtes, 'n deel van God is in jou en in sy arms wil hy jou toevlou. Jy is die rede vir sy liefde, want jy is speciaal, uitverkorene. God het jou baie mooi gemaakt, in zijn glorie is op jou. Jy is speciaal, op morgen blijven jou. Jy is vreselijk wonderbaar, in die Here is met jou. Oh, jy is lief gemaakt, jy is lief gemaakt. Maak nie saak wat die mense sê, jy is lief gemaakt. Oh, jy is lief gemaakt, jy is lief gemaakt. Maak nie saak wat jy van jouself is, jy is lief gemaakt, jy is lief gemaakt. God het jou baie mooi gemaakt, en sy glorie is op jou. Jy is speciaal, jy is vreselijk wonderbaar, en die Here is met jou. Groeten in Jesus' naam. Nou, ons in die aand hier is vir my 'n blye voorreg, halleluja, om weer eens so
op 'n Vrydag aand saam met u te kan wees, om te kan livestream, halleluja, en nog 'n Vrydag aand, en 'n Vrydag aand waar ek iemand kan bemoedig, halleluja, voor ek my kop neerlê. En ek sien in die aand, Here, halleluja, terwyl jy so begroet is, in die magtige naam van Koning Jesus, is dit vir my, halleluja, vanaand 'n blye voorreg om iemand te kan bemoedig. En ek vind in my gees, halleluja, ek is opgewonde om weer eens op 'n Vrydag aand iemand te kan bemoedig in die aand hier. Iemand te kan bemoedig en iemand te kan verseker dat dit is nog nie verby nie. Ek sien ek is in die dag, halleluja, terwyl ek so by my woning is ek vir die Here so dankbaar. Ek is vir God, halleluja, so dankbaar dat so baie mense is, halleluja, ongeraak. En hy opgewek het in die morgensuur. En hulle kon deur hierdie dag beweeg met sy kosbare bloed gesprinkel oor hulle vanaand. En ek sien vanaand, halleluja, as die instrument van die Here, is dit vir my nodig om iemand te seën vanaand. Het is vir my nodig om iemand te seën, halleluja, om so te kan livestream en die boodskap vir u te kan bring wat God vir my gee om vir jou te gee. En ek sien die onderwerp van vanaand waaronder ons gaan wandel, halleluja, is agter jou, voor jou vyande. En die Here maak my hierdie bekend, halleluja, dat hy vat jou seëning, hy plaas dit, terwyl dit nou so donker lyk, agter jou, voor jou vyande. Ek sien vanaand, halleluja, terwyl ek myself so voorstel, ek is profeet Eugene Swati, gegroet is jy, en geseën sal jy wees in die aand, Heer. Ek is hier, halleluja, vanaand, om te verklaar dat 'n mamma, 'n papa vanaand geseën sal kom. 'n moeder en vader, halleluja, waar dit nou vir jou so donker lyk, dat jy nodig om te weet, dat die versekering is vanaand joune. En so verseker, soos ek vanaand is, so verseker, gaan die Here vir jou vanaand deurkom. Ek sien in die aand hier, halleluja, gaan ons kry ons skriflesing in Psalm 23, en die Here vat my weer eens so terug, halleluja, na 'n skrif waar ek baie lanklaas by was, en waar baie van ons nie so gereeld uitkom nie, halleluja, omdat ons dit met ons ronddra. Ek wil iemand vra vanaand, halleluja, om Psalm 23 saam met jou rond te dra. Psalm 23, halleluja, op jou hart gegraveer te kry, halleluja. En die aand hier is God getrou, en die aand hier is die Here almagtig, en die aand hier is hy die een wie vir jou sal deurkom. En ek weet vanaand, halleluja, maak nie vir my saak wie wat van jou sê nie. Maak nie vir my saak wie wat vir jou gesê het nie, halleluja. Maak nie vir my saak wie het gesê dit is verby nie. Maak nie vir my saak, halleluja, wie negatief was, wat gesê het, ek weet nie, wat gaan jy maak nie, ek sien nie vir jou 'n uitkoms nie. Vanaand, halleluja, die instrument van God voor jou as verseker, en ek gee jou vanaand die versekering, terwyl ek iemand bemoedig, dat die Here vanaand vir jou magtig sal deurkom. Ja, die digter sê, jy is spesiaal. En terwyl die digter verklaar dat jy is spesiaal, is jy geskep, halleluja, deur 'n God wie almagtig is. 'n God wie 'n redder is, 'n God, halleluja, wie 'n geneeser is, 'n God wie jou vry maak
van alle bande, halleluja, wat probeer om jou te bind, alle bande waarmee jy gebind is, wat ontsla raak en vernietig, halleluja, nou in die magtige naam Jesus, van elke agtervolgees, nou oor jou lewe, Jesus naam, opgewonde, halleluja, vanaand in my gees, my hart, halleluja, loop vanaand oor van blydskap vir die Here, vir die versekering wat hy my gee om vanaand vir iemand te gee. Ek weet nie vanaand, halleluja, wie hy is nie, ek weet nie vir wie die boodskap is nie, halleluja, maar ek weet, halleluja, dat die instrument van God het ek nodig om die boodskap oor te dra. Ek het nodig, halleluja, om die boodskap gegraveerd te kry, halleluja, binne in jou. En dit is nog nie verby nie. God kom en so getrou soos hy is, halleluja, en hy gee my die onderwerp vanaand waaronder ons gaan wandel agter jou, voor jou vyande. Psalm 23, halleluja, en ek sien welbekende psalm. En die opskrif van die psalm sê vanaand, die Here is my herder. Psalm 23, 'n psalm van Dawid. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. En ek sien vanaand, halleluja, die onderwerp wat God my gee, lê vanaand groot, halleluja, in vers 5 en vers 6, halleluja, van Psalm 23. En die woord van die Here is vanaand vir ons duidelik. Die woord van God is duidelik, halleluja, aan my, om u te kan verseker, dat die Here vir jou vanaand sal deurkom. En die skrif sê vanaand, halleluja, U berei die tafel voor my aangesig, teenoor my teenstanders. Net goedheid en guns, halleluja, sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Here bly tot in lengte van dae. En terwyl die Bybel sê dat U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teenstanders, gaan hy verder, halleluja, terwyl ek oorslaan om net by U binne te dring, prys God se mooi naam. Wat verseker kan jy vanaand wees dat God jou gaan seën. Verseker kan jy vanaand wees, halleluja, dat in die aand hier sal die Here jou so seën. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. En die Here sê my vandag, halleluja, maak die volk bekend, halleluja, om verseker te wees van my wie hulle geskape het. Maak die volk vandag, halleluja, verseker dat ek vir hulle sal deurkom. Maak die volk vandag so seker, dat het maak nie saak, halleluja, op watter area, watter vlak in jou lewe vanaand nie, dat die Here sal vir jou deurkom. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teenstanders. En die Here gee my, halleluja, agter jou, voor jou vyande. En die rede hoekom God my vanaand sê, halleluja, om onder hierdie tema te kan beweeg, onder hierdie onderwerp te beweeg, halleluja, is omdat wanneer God vir ons wil deurkom, halleluja, wil hy ons moet gereed wees wanneer hy deurkom. Ons moet toegerus kom, halleluja, sodat hy opreg vir ons kan deurkom, sodat hy vir ons magtig kan deurkom, toegerus kan wees, halleluja, en om
nie onseker te wees, halleluja, van God, van dit wat hy vir ons kan doen in die aand, Here nie. Verseker, halleluja, moet ons wees, dat voor ons vyande plaas God vanaand ons seëninge, halleluja, terwyl dit donker lyk en agter ons, en soms weet ons nie. En die Here let my dat hy het al van tevore, halleluja, hierdie gedoen met ons, sodat ons nie oorhaastig ons seëning kan ontvang nie, sodat ons ook die plan kan kry saam met ons seëning, halleluja, om ons seëning blywend te maak, halleluja. Die Here laat my, halleluja, ook dat wanneer jy wen, is dit goed. Maar in die aand hier, halleluja, het jy nie nodig om 'n wen te aanvaar nie. Het nie nodig, halleluja, om 'n wen te aanvaar nie, maar om oorwinning te verkry, halleluja, omdat 'n wen is tydelik en oorwinning is blywends. Oorwinning is blywends in die aand hier, omdat die Here het reeds hierdie wêreld oorwin. Agter jou, voor jou vyande, plaas God vanaand jou seëning. En hier kom jou buurman en jou buurvrou, halleluja, en jou kollega by die werk, en jou supervisor en jou manager en jou werkgewer, halleluja, en hulle weet nie hoekom hulle die volgende aan jou moet doen nie. Hulle weet nie, halleluja, hoekom hulle goed van jou moet spreek nie, omdat God dit plaas, halleluja, wat werklik joune is. In 'n tyd waar dit donker lyk, plaas God dit voor hulle, en hulle sien dit wat die Here vir jou het, halleluja, en hulle word opgewonde, sonder dat hulle wil vir jou opgewonde word. Dit wat die Here voor hulle plaas, agter jou, is vir hulle so asemrowend, halleluja, dat hulle weet nie hoekom hulle vir jou bly is nie. Hier kom jy by jou werk uitgestap, en jy weet nie, halleluja, wat kant toe nie. En jy kyk in die pad op, halleluja, en jy sien twee van jou buurvrouens, jy sien twee van jou buurmanne staan, halleluja, op pad na hulle werksplekke toe, terwyl jy nou nie 'n inkomste het nie. God kom vir jou vanaand deur. En terwyl hulle van jou wil sleg praat, terwyl hulle, halleluja, nog van jou wil skinder, halleluja, dat hulle weet nie. Nog voor die woorde uit hulle monde uit kan kom, spreek hulle goed, halleluja, en hulle spreek in blydskap, en hulle weet nie hoekom hulle vir jou bly is nie. Die een sê vir die ander een, ek weet nie hoekom ek vir haar bly is nie, ek weet nie hoekom ek vir hom bly is nie, ek hou nie eers van hom nie, ek hou nie eers van haar nie. Jou supervisor, halleluja, terwyl hy jou so skakel om terug te kom, en so gereed sit met jou promosie, halleluja, en hy weet nie hoekom hy jou moet promote nie. Maar terwyl hy hom voordoen as 'n vriend, halleluja, is hy of sy vir jou 'n vyand. En wat doen God? God kom en God plaas jou seëning in die vorm, halleluja, van 'n promosie, terwyl jy teruggaan en nou van niks af sal beweeg na meer, halleluja. En hy is vir jou bly, sy is vir jou bly, en hulle weet nie hoekom nie. Wie is die rede vanaand? Die woord van die Here sê, dat die Here kom, en hy berei vanaand die tafel voor ons aangesig, teenoor ons teenstanders. Hy maak ons hoof vet met olie. Ons bekers loop oor. Die Here plaas vanaand, halleluja, jou seëning. En weet dat jou seëning is vanaand reeds agter jou. Weet, halleluja, dat jou vyande sien reeds, omdat God dit vat en voor hulle plaas, en hulle sien reeds die grootheid van God, halleluja, en hulle kan nie anders om vir jou bly te wees nie. Hulle mag jou wel haat, maar hulle kan nie anders om vir jou bly te wees nie, want God, halleluja,
is getrou, God is almagtig, God is groot en hy kom vir jou magtig deur. Die Bybel sê, my beker loop oor. En hier, halleluja, is vanaand die instruksie. Die instruksie, halleluja, wat jou seëning, wanneer jy dit kry, nie vir jou 'n wen is nie, maar 'n oorwinning, omdat 'n wen tydelik is en 'n oorwinning blywend is. En wanneer jy gebruik maak, halleluja, van die instruksie van jou seëning, word jou seëning blywend. Word jou seëning blywend vanaand en jou seëning verdubbel. Jou seëning, halleluja, viervoudig vanaand in die magtige naam van Koning Jesus, terwyl jy net die volgende doen. En sê vir jouself, net goedheid en guns. Dit mag nou wel donker lyk. Jy mag nou wel nie inkomste hê nie. Jy mag nou nie weet wat ek kan doen nie. Jy weet nie hoe gemaak nie. Maar sê vir jouself, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En ek en u sal in die huis van die Here bly tot in lengte van dae. Terwyl die Here vanaand, halleluja, vir iemand wat nou so siek is deurkom en daardie persoon, halleluja, vir hom en vir haar so genees. Terwyl God vir jou deurkom waar jy nou nie, halleluja, 'n plan het nie. En binne oomblikke, die verseker ek jou, kom die Here vir jou deur. En terwyl jy vanaand verklaar, halleluja, dat jy sal bly in die huis van die Here tot in lengte van dae. En net goedheid en guns sal jou volg. Kom die Here, hy vat jou seëning en binnekort plaas hy dit voor jou. En die Here seën van jou, lief vir u.